Right, welkom hier so by Farmbook. Ok, ons is nog steeds op die bale resies. Krone Comprima F155. So dit is hulle fixed chamber contender, as ek het so kan stel. Nardo gaan ons bietjie gou vertel hier so. Wat, hoe lyk die baler en wat is spesiaal aan hom? Hoekom gaat hy die ander ouens pak slag gee? Nardo, lyk die dinge hier by jou? Altyd lekker tot die klagtes begin. Net soos jy daar sê, maar wat jy te krone, jy moet nie baie klagtes. Gelukkig nie, dis hoekom ek maar nog hier is. Uitstekend. Ok, so Comprima 155, nee, dis die X-Cut as ek het reg het. Dis hy. Vertel ons gou 'n bietjie, kom ek dink met die X-Cut, kom ons begin sommer by die pick-up. Wat maak hom spesiaal? Hoekom is dit een wat jy besluit het om in te skryf? Ja, soos al ons krone balers, het hy 'n camless pick-up. 5 tande reg rondom. Hierdie een se tande se rangskikking is nog in 'n reguit formaat. Die nuwe Comprimas het hulle ook nou verander na 'n heliese rangskikking. So wat net vir jou baie meer egalige materiaal gee. Verbeel my gou hoe lyk daai tande as jy hulle nou vat? Hulle is so skeef besig het. So. Ja, dit is amper hulle is almal na die middel toe basies soos 'n heliese ring geposisioneer. So hulle is nie allemaal gelijk op die onderkant nie, hulle bring van buiten af binnen toe die materiaal egalig vir jou in. Uitstekend, en dan, maar gaan dit nie ook maak dat jy nie kwaai so hoef te oor en weer te ry net om te maak dat die balkamer vol gaan nie? In 'n mate sal dit, maar dit is meestal maar afhangend van jou windry grootte. Op 'n baie kleiner windry sal jy dit nog steeds ongelukkig so moet ry, ja. Ja, sê jy maar so moet doen, nee. Dikker gras groei, is die belangrikste. Ja, of een veier haar koop. Of een veier haar koop. Ek is seker van julle het van hulle, nee. Natuurlijk. Sê vir my, okay, right, dan het ons hier so die X-Cut. Ja, dus die X-Cut is Krone se benaming vir dit. So dit is wat hy op sy rotorvoerder het, is basis, julle sal sien hy dubbelvingers, en die lemme wat daar agter uitsteek kom dan tussendeur. So hy forceer jou materiaal oor jou lemme vir jou, en elke lem het ook 'n veerbelaaide wegbreek aksie. So as daar iets solied dalk mag deurkom wat ongelukkig van tyd tot tyd gebeur, is dit nie 'n soliede lem nie, hy het 'n baie sterk wegbreek aksie. So hy sal nie van gras wegbreek en baie materiaal nie, net van enigiets solied, ja. En sê vir my, okay, so maar die X-Cut is uit die aard van die saak uit bietjie duurder as wat jou gewone pick-up is. Wat is jou groot voordele? Hoekom wil ek 'n X-Cut in my baler hê? Die X-Cut wat dit basis doen, jy het twee verstellings, jy kan ook kies of jy al 17 messe wil in hee, of net die helfte, of jy kan allemaal uithaal natuurlijk, dan werk het maar soos 'n gewone rotorvoerder. Met die messe saam kry jy 'n korter snit, so baie voerkrale hou daarvan, dan is hulle mengtyd op hulle bale baie minder, want die materiaal is klaar redelijk fyn. En natuurlijk kry jy ook so bietjie meer materiaal in elke bal. As hy bietjie fyner is, kan jy die stukkies gras daarom bietjie nader aan mekaar druk, ja. So jy is nou sê, kom ons sê nou vir doeleindes van hierdie resies op die einde van die dag, jou baldigtheid, hoe baie persentasie gewys as jy nou moet sê, tussen hierdie een en die gewone pick-up, sal jy meer kry op 'n bal? Dit is ook maar afhangende van die type materiaal en die droogte van die materiaal, die voginhoud. Maar ja, jy kan duim sê, 5-10%. Dit sal ten minste al tussen 'n 5 en 'n 10% verhoging wees. Dit is al klaar baie, vir al as jy kyk na wat jou koste van transport en al die type van goeders is. Ok, en verduidelik ons gauw hierso, dan die aandrywing, hoe lyk hy basis PTO en dan het julle daar so die radkassie wat hom afdryf. Hoe werk die radkas? Het hy... Dryf hy die hele baler aan, dryf hy net die een kant aan, of hoe? Ja, basis die radkas kom van jou kragaftapper van jou trekker in, hy verdeel die windkrag weer na die twee kante toe, so hy twee aste wat weerskante uitgaan, en dit dryf dan verskillende dele van jou baler aan, ja. So hy kom verskillende dele, en hy kom aan hierdie kant uit, so hier so het ons hierdie ene dryf specifiek hier, ek neem aan hierdie X-Cut besigheid aan. Ja, hy gaan af, hy dryf jou rotorvoerder aan, en hy dryf ook jou pick-up aan, van die kant af. So hy het ook die pick-up wat hy dan nou, wat ook van hom afloop. So hy het die pick-up en die rotor wat gelijk hardloop. Wat gelijk van die af. So ek neem aan, hier so is dan nog een paar sprokkets hier achter, wat hier weer afkom en dan die pick-up. Natuurlijk, en dan ook ratte wat die roterende richting van die pick-up verander. Wacht. Die roterende richting van die pick-up, is dit nie maar as hy vastloop? Nee, dit is maar standaard op enige baler,
jou pick-up draai in die verteenoorgestelde richting as wat jou balkamer draai. Dis baie waar daarsof. Vergeet wat ek het gesê het, wat drink jy? In elk geval, en sê vir my dan, maar so maar baie topic, so jou, hoe werk het as hy nou verstop? As jy een verstopping kry, is het heel waarschijnlijk nie een kronebaler nie, maar as dit dalk gebeur, laat jy een groot bondel deur kry, hier op die kant, op die aandrijving van jou rotorvoerder en jou pick-up, het jy een plaaikie, wat jy kan oopvou, jy sal sien dat hy een as in wat die aandrijving gee vir jou rotorvoeder en jou pick-up, so jy het een hefboom wat jy daar kan indruk, en dan kan jy met die hand achteruit laat draai, laat hy basis die gras weer voor en toe vir jou uitstoot, of wat sy voorwerp ook al daar mag ingaan. Ok, so dan is dit, en dan gebruik bykie elbow grease, en dan trek ek hom terug. Dis hy, ja. Dis tekend, ok, en dan, hierdie spring, waarvoor is hy? So die spring is maar meer om die skok te absorbeer, laat jou pick-up nie kan hop nie, en die ketang is basis maar jou verstelling, as jy jou pick-up sak, kan jy op verskillende hoogte stel, dan sak hy elke keer tot op precies die selfde plek. So dan het jy pas nie, so jy stel hem reg en dan weet jy elke right, hy is dan met jou. Hy is elke keer op die selfde hoogte, ja. Ok, en dan hierso, nee, wat is die, hierso is so, Dit is maar sy bindmechanisme basis, om dit laat alles saamwerk. So hy het een lineaire motor, elektrische lineaire motor, wat jou touw vir jou afvoer, nader aan die balkamer, waar hy hom in die balkamer invoer. In die beweging gaan hierdie dele maar net saam, dit haal jou messe uit die pad uit, en dan sodra hy dan klaar gebind het, hy het hier onder so'n sterwieliekie, wat tel hoeveel omwentelinge net hy om die bal sit, en dan sodra hy klaar gebind het, dan gaan jou lineaire motor trek weer terug, en daarin slaan uit, en jou messe is soos blits in die pad, en hulle snij die net daar af. Jeestere, ek kan uitstek het. Nee, maar dit is goed, jy ken jou baler, well done. En dan, hierso is hy, grease nippelkies? Ja, soos jylle kan sien, ons het hom daarom gegrease vir die baler reesies. Dit is baie belangrik, wat mens baie keer versuim om te doen by plase. Dit is maar basis, vir al die laars achter die ratte, wat jy nie baie keer met die greasepomp kan inkom nie. Dan het hulle om net van die greasepunt af, een pijpie af na hierna toe, en jy grease hulle allemaal net van hier af. So dit is maar net om het vir jou makkeliker te maak. En ja, jawel, dit maak net ongelooflik baie sin. En dan sê jy vir my, so het ons een klompie nommerkies, daar so 10, 6 of X6, die hele lot, wat maak hulle? Dit is basis op jou oliesysteem, op jou kettings. So wat dit basis doen, hy het een pompie aan die achterkant, krone maak het eenvoudig, hy het een klein pompie, en dan het jy verskillende groote nozzles vir die verskillende groote kettings wat jy het. Natuurlijk, so gaan hierdie ketting gee bykie meer olie gee? Meer olie gee as een kleiner ketting byvoorbeeld, ja. As van die kleiner rotte, en dan die pompie basis druk om dan nie deur? Hy gee net veel druk, ja, en vloei. Right, ok, dan is ons hier by die balkamer. Verduidelik my gauw, hier so kom ons begin sommer met hierdie rollers. Hier is ek een eisters wat hier opgeweld is en dan waarvoor, hoekom loop hy so, wat hulle een clever manier gekry om die voer te laat vloei. Dit is nou maar net om een egalige, omdat dit is waar jou voer inkom, dit is maar net een egalige verspreiding om jou baler, jou bal aan die gang te kry. So dit is die beginne rollers, of soos wat Krone dit noem die starter rollers, so dit is maar net om jou bal aan die gang te kry, en verder in die balkamer het jy dan jou belde met jou dwarslatte wat jou bal aan die beweging hou. Die voordeel daarvan, dit is die gepatenteerde Krone Novo Grip belt. So dit is een eindeloose belt, hy het nie een las in nie. Hoe het dit reg gekry? Hulle het slim mens in hulle fabriek, een of ander slim Duitser wat dit vir hulle uitgedink het. So hy het reg gekry om een belt te gaan maak wat nie een las in nie? Dis maar die selfde principe as wat jou karse bandenbasis is, ja. Hy sê hulle manier, nek nie, maar hy belde is nie cheap nie. Nee, dit is ongelukkig, dit is een paar rand, maar ons het ouwens wat al een paar duisend bale deur het, wat nog nie moeilikheid gehad het nie. So hy hou daarom lang, dit help daarom. Ja, die bale se maximum kapasiteit is daarom heel wat laar as die belde se maximum toelaatbare kapasiteit. En dan, jy het net iets gesê, hoeveel percent? As die baler op hierdie ene, sal het dalk bykie minder wees as op die variable, maar as jy die baler op vol kapasiteit haarklop, as ons hom tot op sy limiet druk,
dan is dit nog 70% minder as wat die belde kan hanteer. Gister, dit is okay, dit is een redelike groot veiligheidsfactor wat hulle ingerekend het. Kan ek nie van hierdie belde op my stroper sit op die router nie. As hoe jy hom kan maak werk dalk, ja. Daai sal werk. Ek wil net julle wys dalk julle sien daar soos waar daai X-ka deurkom, met lemme wat hy om basies lekker sny hierso. En dan kom daar, druk hy meer materiaal in, maar ja, dit maak vir my regtig sin na die voerkraal hou en sê okay, right nie, maar dit is wat ons soek. En dit sal definitief baie arbeid en goed spaar daar. Ek wil net gou hier kyk, hierdie rollertjie wat nou hier is hier op die punt. Hy is basies nou net gemaak om hy bel te dra. Om die bel te ondersteun, omdat dit 'n vaste balkamer is. Dit is nou maar jy het jou binneste stel rollers wat maar jou balkamer so grootte, die vaste grootte hou en dit is nou maar net hulle is nou maar net daar om die belde te guide basies op hulle grootte wat hulle moet wees. Ok, uitstekend. Right, dan kom ons check gou op die kant. Verduidelik my wat gaan hier. Hierso is daai pompie neem ek aan, daai oliepompie. Dit is jou oliekant. So dit is waar jy jou olie ingooi vir die dag. Dit kom af in jou oliepompie in. Hierso kom die as uit van jou radkas af in die middel van die masjien. Jy sal sien hy het 'n paar verskillende verstellings vir meer of minder olie en jou pompie gee basies net vir jou die druk en die vloei. En dan soos ek gesê het, jy het jou verskillende grootte nozzeltjies wat dit vir jou net verdeel. En daar gaan dit deurwerk. Nou hierdie aandrywing wat ons hierso het. Hierso's basies jou een hoofketting wat jy hierdie kant het, hy dryf basies jou beginner roller vir jou aan en ook jou belt wat jou hele balkamer basies is. Wat hy ook daardeur trek. So soos jy kan sien, dis baie min aandrywings om die hele baler te draai basies. Daar is nie baie kettings nie. En dit is dan ordentlike kettings wat hulle opgesit het. Gelukkig, ja. En dan sê ek my hieronder, daarso is 'n paar goedjies en 'n lever. Daar is twee verstellings. So hierdie basies kan jy draai. Dit is dan om die een haal die helfte van jou messe uit, die ander helfte van jou messe. En hierdie hefboom is maar net om die as waarop jou messe vas is te draai, dan kan jou as jou lemme maklik van agter af almal uithaal indien jy dit so wil hê. Dan sal jy sien hy het ook 'n hidroliese silinder hierso. So as jy 'n blokkade kry of moeilikheid of enige probleme by jou rotorsnyer, dan kan jy basies die hele vloer van die balkamer laat sak. Enige ongewenste voorwerp wat daar ingekom is, ingekom het, kan jy dan verwyder of hy val agtertoe uit en dan kan jy hom weer optel en jy bal verder sonder om van die trekker af te klim. So hidroliese valbed ook. OK, sê gou vir my, dan kom ons kom by die ernstige sake. So die resies is Vrydag. Sê gou vir my, hoekom dink jy is die drie balers so goeie kans en hoekom het jy hom actually gekies om hiernatoe te kom? Kyk, dit is nou maar die groot vaste balkamer baler in ons stal. So natuurlik sal ons hom wil bring. Die voordeel wat ons ook het, omdat daar 'n beperking op die perrakrag van die trekkers is, het ons gedink dit sal tot 'n voordeel wees omdat ons 'n beltbaler, die belt met die dwarslat baler het wat jou hele balkamer saam met die bal draai. Dan is dit het ons 'n voordeel van dat jy begin jou bal druk tot op die einde het jy dieselfde krag van die trekker af nodig. Net op daai punt vinnig, want ek het gesien van die ander balers het rollers reg rondom en party ons redeneer, maar as jy meer rollers in het, vra ek vir maak jy 'n ronder bal of iets maar. Maar sê vir my en dan so aan julle kant jou hierdie belt konsep basies vervul daai doel 100%. Ja, hy het 'n vaste spoor wat die belt inloop. So hy het dan hy dieselfde vorm en dieselfde druk as die rollers. Hy het net waar die rollers 'n teenoorgestelde rigting van rotasie teenoor jou bal het ons belt met die dwarslatte roteer heeltemal saam met die bal. So jy kan geen glip teen jou bal hê dat jou bal stil staan in die balkamer nie. Hy beweeg heeltyd saam. En dis gewoonlik wanneer jy gewig verloor is, is wanneer daai bal stil staan. Ja, en dit raak 'n gevaar risiko want sodra jy begin gly, dan het jy nie rotasie soos jy sê om hom te kan druk nie en jy begin ook wrywing maak wat dit is en nie 'n baler se beste vriend is nie. Stupid vraag. Op watter baler is jou geld? Natuurlik op die krone. Uitstekend. Hoorie baie dankie. Baie dankie. Ok, so hierdie krone basies gevaar in die balerresies.
Ek moet net ook dit om het in context te sit, sê dat met die wegtrek hier op een manier gras in die balkamer ingekom wat gemaakt het dat die deksel nie wou toe nie en die driver moes eens uitspring of afspring van die trekker af en het loop skoon maak en toe kon hy in die gang kom. So die aard van die saak hier het sy tonne per uur een bietjie negatief beïnvloed. Maar overal het hy regtig nie sleg gedoen nie. As ons kyk daar was so sy tonne per uur was 32.35 baldigtheid van 303 kg per kubieke meter. Gemiddelde balgewig 521 kg en dan die balgrootte wat ons uitgewerk het of gemeet het 1.34 by 1.22 wat om 'n totale score van 38.34 gee. En as jy dan kyk daar maar net hoe hy opstek teen die ander balers, tonne per uur, kan jy sien hy was heel onder gewees as gevolg van daai probleempie wat hy gehad het. En dan met sy baldigtheid het hy opgemaak daarvoor in vierde plek en ja, dit het hom op die einde van die dag oor die lyn gehaak het hy overal vierde gekry het. So ons gaan al die balers nog deurtrap, al die verskillende produkte wat of kan sê wat balers het deelgeneem het aan hierdie resies en dan sal ons binnenkort die volledige video vir julle op Facebook uitsaai waar ons die totale resies by mekaar getrek het. So ja, kyk uit vir hom, tot volgende keer, groete.